Welkom by Sarie Kook. Wat maak jy as jy 'n klomp pasta oor het na 'n lekker ete? Hier's nou vir jou 'n oplossing. 'n Lekker basil, mozzarella, perske, somers pasta slaai. Hierdie pasta slaai maak gebruik van alles wat oorskiet is in jou huis, soos suurdeegbrood. Die geheim is om suurdeegbrood dan te braai in lekker baie botter. So breek jou brood in die helfte en sommer lekker growwe stukke soos hierdie. Ek het so lank 'n pan lekker warm gemaak, 'n klein bietjie olyfolie en dan om nog meer smaak in die brood te sit, 'n bietjie botter. Die olyfolie sal keer dat die botter nie so gou bruin brand nie. Net so twee stukkies is lekker. Smel dit saam. Dan vat ons ons broodstukke en gooi dit daarin. Dit is amper maar soos croutons wat jy by 'n Caesar slaai sal sit. Sodat dit lekker bros braai. As jy nie suurdeegbrood het nie, kan jy sommer gewone witbrood of enige ander brood wat jy oor het in jou huis gebruik. Dit werk net so lekker. In 'n bak, ons oorskiet pasta. Ek hou van linguine pasta soos hierdie. Saam met ons pasta, basil pesto. Jy kan by jou supermark klaargemaakte basil pesto koop. Dan die mozzarella. Ek is mal oor hierdie vars mozzarella. As jy nie vars mozzarella kan kry nie, kan jy enige ander soort gebruik wat wel beskikbaar is. So skeer dit in lekker groot stukke soos hierdie. Dan ons brood wat gebraai is en dan natuurlik die ultimate, die perskes. Nie vergeet van sout en peper nie. Lig dit mooi op. Al daai lekker pesto daaronder inkry. Al wat nou nog oorbly, mooi op die bord. Wat lekker is van 'n tang doen, jy kan dit mooi netjies doen. En dan net 'n klein bietjie liefde, soos die Italianers sal doen, vars parmesan oorgerasper. Vinniger en makliker as dit sal jy nie kry nie. Somer in 'n bord. Wat ook al die seisoen, ingelegde vrugte is reg om enige tyd te gebruik. Al die heilsaamheid en heerlike smaak word vasgevang die oomblik wat die vrug gepluk en gepak word. En dis wonderlik wat jy alles kan doen met ingelegde vrugte. Haal die meeste uit die maal. Dink skepend. Dink Suid-Afrikaanse ingelegde vrugte. Proe die heilsaamheid enige tyd.